Daar is meer as 100 beroepe in die ambagswêreld. Hoe weet jy wat se een by jou pas? Kom saam met my op 'n ambagsreis en ek vertel jou meer oor die gehalte kwalifikasies wat Soltech bied. Jou suksesstorie begin hier. Ons staan nou voor die masjineringswerkwinkel waar gereedskapmakers opgelei word. Gereedskapmakers vervaardig presiese gereedskap en werk met metale, alloye en materiale om gietvorms en gietstukke te ontwerp en te vervaardig. Hoor jy hoe verskaf hulle? Kom ons gaan kyk wat binne aangaan. Laurens, jy lei gereedskapmakers by Soltech op. Wat presies doen 'n gereedskapmaker? Ja, Ruben, so 'n gereedskapmaker gebruik gerekenariseerde toerusting of CNC-masjiene om parte te vervaardig vir die bedryf. Wat gebruik gereedskapmakers byvoorbeeld om die onderdele te vervaardig? Deur middel van CNC-masjiene, vonkerosie, draadtoevoererosie of freesmasjiene vervaardig ons setmate en matryse vir 'n drukpers om parte te vervaardig, hetsy dit metaal of plastiek is, en dan vervaardig ons ook onderdele vir 'n pers om parte te vervaardig in die bedryf. Ek staan nou by Dion, 'n gereedskapmaker student. Dion, hoekom het jy die ambag gekies? Gereedskapmakers het baie kreatiwiteit nodig om hulle beroep te beoefen. Ons moet kan meet en afwerk tot 'n duisendste van 'n millimeter. Wat wil jy graag met die kwalifikasie gaan doen nadat jy studeer het? Ek wil graag kwalifiseer as 'n gereedskapmaker en protese vervaardig vir die mediese bedryf. Daar het jy dit. By Soltech is dit 'n 3-jaar kwalifikasie, indiensopleiding ingesluit. Is die kwalifikasie vir jou? Doen dan vandag nog aansoek.